Boere in die droogteteisterde sandveld langs die Kaapse Weskus het onlangs een welkome lafenis gekry. Duisende liter gebottelde water is deur 'n groep barmhartiges, die South African Water Warriors, bymekaar gemaak en aan boere en hulle plaaswerkers in die veldrif omgewing geskenk. Regisseur Dani Evers berig dat die gebied al geruime tyd met 'n erge watertekort sukkel en dat vooral drinkwater uiters skaars is. Hier is sy verslag. Die sandveld landbougebied langs die Weskus is 'n uitgestrekte en plek dorlandskap. Dit sluit in dorpe soos Veldrif, Laaiplek, Dwarskersbos en Elandsbaai en boere verbou hoofsaaklik koring en aardappels terwyl vee 'n belangrike inkomstebron vir die landbou is. Soos elders in die Weskaap het die droogte en waterkrisis egter ook hier sy uitmergelende spoor gelaat. Kyk, die droogte kom nou al oor 'n tydperk van 3 jaar wat ons basies ongemiddelde reënval hier het. So en elke jaar die probleem wat ons het is die winterreën kom laat. Ons omgewing het baie ondergrondse water, maar die watergehalte is swak, dis sout. Is nie geskik vir menslike gebruik nie en selfs van dit is ook nie geskik vir dierlike gebruik nie. So die boere is afhanklik van of reënwater of van die boere teen die rivier gebruik die water van die rivier of hulle moet dit uit die dorp uit aanry die water teen natuurlik teen 'n geweldige koste. En met 'n voortsleepende droogte wat knel, voer sandvelders soos Morris Trudeau 'n oorlewingsstryd. Nee, dit is ek het nie woorde nie. Dit is die eerste. Ek boer nou 51 jaar, wat ek op die eie boer. Maar ek het nog nooit dit beleef nie, nog nooit nie. Nee, dit is baie erg. Want jy moet al jou diere moet gevoer word. Jy moet alles wat jy aankoop ten duurste. Jy koop enig jou dier terug. Dis waar dit neerkom. En water, hoe belangrik is water? Water is bitter belangrik, ja. Maar die sandveld se noodkreet is egter gehoor. Broodnodige drinkwater wat deur mede landsburgers geskenk is, het 'n welkome staanplek in 'n nywerheidsperseel in Kaapstad gekry, waar dit reg was om pad te vat sandveld toe. Die dryfveer agter die skenking is 'n groep Suid-Afrikaners wat hulle ontferm oor diegene in nood. Sakeondernemings soos Bidwes McCarthy Volkswagen in Parow het ook hulle harte en beursie oopgemaak. Ja, kyk op die stadium, die stede boorgate, die dorpies kyk na hulle self, hulle maak voorsiening, maar ons boere, hulle is afhanklik van die reën en van hulle damme vir drinkwater. En ons het nie reën nie, so hulle sit op die oomblik sonder drinkwater. Die kosbare vrag is spoedig langs 'n graansilo buite Veldrif afgelaai. En vir 'n toegewyde waterkryger soos Dion Smit was dit 'n blye oomblik. Ek dink tog ons maak 'n verskil, nie so groot as wat ons wil nie, maar dit maak tog 'n verskil in baie mense se lewens. Hoe belangrik is dit vir mense soos jy om betrokke te raak? Maar ek voel dit is baie belangrik, dit is tog maar jy moet kyk wat om jou aangaan en jou medemens help, dit is tog maar waaroor dit gaan. Dat as niemand dit doen nie, as niemand help nie, waar gaan ons opeindig? En hier is definitief 'n groot behoefte reg deur die provinsie. Baie beslis, hier is maar 'n druppeltjie in die emmer. Een van die eerstes om sy deel van die waterskenking te laai was Morris Trudeau. Man, die droogte is baie erg. En die water gaan ons gebruik vir ons werksmense. Want ek moet my werksmense water aanry. So hierdie geskenking, dis wonderlik, sê ek vir jou. Een met lande wat wag om geploeg te word en dorstige plaaswerkers wat saam met grondeienaars een van die ergste droogtes in mense jeugennis beleef, was 'n verlate Weskuspad buite Veldrif die laaste skof vir Morris Trudeau en sy kosbare vraag. Jy kan nie sonder water lewe nie, man. Dier of mens, jy kan nie sonder water lewe. Dis bitter belangrik vir ons. En hierdie wat julle vandag vir ons gedoen het, dis 'n sien van wow, ek lekker water. Ja, man. Na onlangse reënbuie in die Weskaap, dreende deesdae soos boere in die provinsie met hernieude moed en hoop vir 'n beter seisoen ploeg en plant. En vir Morris se toegewyde plaaswerkers was die geskenkte gebottelde drinkwater vanuit die Kaap amper net so welkom soos reën. Dit is baie lekker. Dit is droog vir julle, né? Ja, dit is baie droog. Julle land. Is jy bly oor die water? Ja, meneer, is bly oor die water, ja, meneer.
En die smaak is maar lekker. Is water belangrijk voor jullie hierzo? Ja meneer, ja, dat is belangrijk voor ons. Ja. Het is maar net zoals we ons met die voerskinkings ook gezien dat je beseft niet die goedheid waar daar aan mensen is. En dat mensen, kijk wat gaan aan om hulle. En hulle is toch bewust, hulle is niet bij hulle eie werk betrokken of in hulle eie omgeving. Hulle kyk een beetje weier en sien daar is mensen in nood en wat zwaar krijgen. En hulle is bereid om te helpen. Ik denk dat is groot dankbaarheid van ons kant voor zoiets. So